Lekker! We gaan het definitief niet doen. En ze. Hallo! Ze moet ik eens zeggen, hallo, hoi! Hoi! Hi, Jelle! Hi, Jelle! Ons heeft het op Instagram opgesteld dat Jelle een paar vragen kan vragen. Het doet ons gedenk om soos een Q&A video te doen over die vraag waar die meeste gevraagd is. So, hier is een paar vragen. Ik denk ons het geleer met COVID saam dat jy nie regtig vooruit kan beplan nie. Jy moet regtig dit net dag vir dag vat. Want ons het 'n klomp goed gehad wat ons wou doen, wat nie uitgewerk het nie, want ons het baie ver vooruit probeer beplan. En ek dink aanpasbaarheid is belangrik in hierdie tye. Jy het dalk jou planne, is eintlik maar presies dit sluit aan by wat jy gesê het. Mens moet aanpasbaar wees. So jy moet bereid wees om 'n plan B te hê. En as jy dinge nie uitwerk nie, moet jy kan aanpas by dit. En aanpas by soos die feit dat jy nie nou gaan weet nie. Ja, dis 'n baie belangrike een om nog planne te hê. So moenie alles instoot in een plan in. En as dit faal, dan is jy op die grond en kan nie weer opstaan nie. Dink aan ander goed ook om te doen. En ons geniet die nou. Ja. Enjoy the moment. Dis waarvan ons seker is. Dinge gaan weer optel. So maak. Oh. Dit is fresh. So. Ben. Wat? Nee. Dis 3-1. Definitief ski in die Alpen. Nie die Alpen nie. Die Alpen. Ek wil baie graag leer snowboard. En ek wil hom sien val as hy snowboard. Onder andere. En ons wil regtig graag Switserland sien. En die Himalayas. Ja. Baie graag die Himalayas sien. Gaan stap. Eigenlijk makkelijk. Dat is mijn vraag. Die ene. Habi. Ons het getref. Ons is baie geblees geweest. Het was makkelijker as wat ons gedink het. Baie oopkop in het ingegaan. Ons het nie, ons het geweet waarvan ons hou, soos wat is ons smaak en wat is soos die visie van die troue. Hoe sien ons dit, onszelf op daai dag en so. Maar ons was oopkop oor die kleiner details en hoe dit alles in mekaar gepas het. So ons het actually een lekker span mense gehad. En ons sê span, dan klink het asof ons rugby speel. Maar ons het een klomp mense gehad wat bereid was om te help. Ons het 'n oggend troue gehad. So dit was nie 'n aandtroue met dans en 'n hele onthaal gewees nie. Baie minder relaxed. Meer 'n piknik waai. Ons het baie gebid oor die hele dag. En regtig die Here vertrou ook vir waar, hoe, wanneer, wat, al die detail. En ons kan net getuig dat hy soos regtig die baie deure vir ons kom oopmaak het. So goed het baie boonatuurlik vinnig in plek geval. Ons is baie dankbaar om dit te kan sê. En is regtig 'n getuienis van sy goedheid. Dit is anders. Aan die begin was dit 'n bietjie van 'n aanpassing die eerste paar dae, want jy word wakker en dan het soos 3 die oggend en dan draai ek om en sê ek soos, oh, hy is nog een mens. Maar dit is actually so lekker. Ek kan myself nie nou indink om sonder jou te wees nie. So, van my is dit amazing. Dit is regtig baie lekker. Ons leer baie. Ons leer regtig baie van mekaar. Van mekaar en by mekaar. Ja. Ek meen, dit is 'n persoon wat in jou lewe is en jy is basically in hierdie tyd nou 24/7 in mekaar se spasie. Overall is dit ongelooflik lekker. Soos ek kan sê, dis die beste tyd van my lewe. Dis regtig amazing. Permanente sleepover. Met jou beste maatjie. Met jou beste maatjie. Dit som het op. Ja, beste opsomming van hoe dit is om getroud te wees. Wel, ek dink nou na getroude lewe. Paar goed wat mens nie kan sê nie. Maar wat ek kan sê is ek dink wat vir my so lekker is in die aand as
jy draai of wakker word of iets, dan trek jy my nader. Dis my lekker. Dis is nie iets van jou nie, maar dis iets. My gunsteling ding is hoe veilig jy my hart laat voel. Dis lekker. Om het te weet. So, there you have it. Ek dink begin het, soos ek dink jy daar's 'n reg of verkeerd. Ek weet as jy op Pinterest gaan, dan staan luister van wat jy moet doen 12 maande voor die tyd, wat jy moet doen 10, 11, wat ek al maande voor die tyd. Ons het glad nie so baie tyd gehad nie. So dit hang af van hoeveelheid tyd wat jy het, indien jy al 'n troudatum het. Begin chat, begin idees met mekaar maak. Ek dink 'n belangrike ding is om met mekaar te praat as jy nie reeds het nie, oor jou expectations. Expect jy hierdie groot troue? Met verwag jy hierdie groot troue met hierdie en hierdie en hierdie en hy verwag dalk iets heeltemal anders, kan dan nogals baie later aan in die beplanning dalk issues opduik. Wat sê jy? Skryf dit neer en hanteer dit dadelik, laat jy weet dit is afgehandel. En nog 'n lekker tip, is 'n beplannersboek, soos 'n troubeplanningsboek. Ek het een gekoop by Mooiste Vrou. So julle kan hulle gaan uitcheck. dankie. Op die ou einde is dit julle twee se groot dag. So, julle moet doen wat vir julle werk. Ek dink nie alles wat daarop trou is hoef mense te doen nie. Jy kan dit soos baie customise. Elopement troues is nou baie trend, groot trend. Baie in ding. Ja. Op die oomblik. Dit is ultimately jou troue. Mense kan sê wat hulle wil oor, jy het nie dit en dit gedoen nie, maar dit is jou troue, jy moet dit doen soos wat jy dit wil doen. En dit gaan oor die belofte wat julle maak aan mekaar, soos en die commitment voor God, dit is die ultimate waarom moet wees. Precies. Spyker op die kop. Man, dadelik terug. Is die beste ding ooit. Jy moes al bedoel. Ons opinie is dat as dit moontlik is vir jou om dadelik te trou en jy kan dit vinnig doen. Of so vinnig as moontlik. So vinnig as moontlik. Kan ons net nie sien hoekom dit nie doen nie. Dis regtig ultimately die goal. So om verloof te raak, jy raak nie verloof om te kyk of dinge nog gaan werk nie. Jy raak verloof om te trou. So, as jy dit vinnig kan doen, go for it. As jy dit nie vinnig kan doen nie, en daar's 'n paar goed wat in plek moet val, by all means wag, tot al die goed in plek geval het. Maar ons was in die posisie wat ons dit baie vinnig kon doen, en ek dink dit was die beste besluit wat ons geneem het, want ons wou ultimately by trou uitkom. Verloof was nie net 'n stap, 'n volgende stap in die verhouding nie. Ons wou regtig baie graag met mekaar trou om by mekaar te wees. So, De maaikie wat saam met die vrou gaan hou. Isabella. Ultimately wou ons net by mekaar wees. En ons het nie die net daan gesien om te wag nie. Ons was in die posisie om die trou vinnig te kon reël. En baie goed het in ons voordeel gewerk. Eindelijk meer in ons guns gewerk, dat alles, meeste van die goede eindelijk maar net in plek geval. Ek wou net met haar trou. Ek denk ons is op een tijd in plek waar dit net op ons harte gedruk het en eindelijk met ons getuienis ook saam is dit iets wat die Here rarig op ons harte kom druk het. Ons het tot baie daaroor gebid en ons het vrede daaroor gehad en die deur het oop gegaan en ons het altyd was op 'n plek waar ons kon sê, man, ek wil jou kies vir die res van my lewe en ek dink dit is 'n belangrike deel van huwelik is daai ding van elke dag moet ons opstaan en sê ons kies mekaar. Party dae gaan ons mekaar minder wil kies as ander dae, dis maar net hoe dit is. Maar ek dink ons altyd was op 'n space waar ons kon regtig kon sê, maar strip alles weg van die glamour van die dag ook. Ultimately is wil ons twee in 'n huwelik lees met mekaar. Ons het geweet ons wil lewe saam doen en as ons dit vinniger kan begin doen, nou word ons nog bietjie saam groot en dan word ons saam oud.
En twee blomme is beter as een. Een blom is hartseer. As julle van die video gehou het, as julle gehou het, sorry liefie, subscribe, ja. Asseblief. Vir die channel. Deer dit, ja, like dit. Comment asseblief onder. As julle iets spesifiek wil hoor, iets spesifiek wil sien. Goed boys is. Subscribe asseblief. Subscribe asseblief, as jy nie wil nie, doen ons dit. Dit is lekker. Bye. See you later.